In die volgende gedeelte gaan ek met julle die gedeelte behandel oor hoe om 'n grafiek te trek. Maar voordat ons met die trek van 'n grafiek kan begin, moet ons eers gaan kyk waar is die oorsprong van die assestelsel en wat is die struktuur van 'n grafiek. En hier op die witbord sien jy dat ek het twee getallelyne. Ek het 'n horisontale getallelyn wat van oos na wes hardloop. En hierdie getallelyn verteenwoordig dan hoeveelhede. Maar jy sien ook dat ek het 'n vertikale getallelyn wat van bo na onder hardloop. Waar hierdie twee getallelyne mekaar sny, dit is ons oorsprong of ons nulwaarde. Want hierdie snyding of kruising verteenwoordig die skeiding tussen die positiewe en negatiewe kant van 'n getallelyn. As ek nou regs beweeg op die horisontale getallelyn, dan sien jy dat die getalle verhoog na mate ek verder van die oorsprong beweeg. 0, 5, 10, 15, 20 ensovoorts. So, hoe verder ek na regs beweeg in die positiewe kant, hoe groter is die getalle. Dieselfde is van toepassing vir die negatiewe kant. Hoe verder ek beweeg na links, hoe groter raak die getalle. Met ander woorde, wat ek vir jy sê is, as ek 'n negatiewe saldo van R20 op my bankrekening het, is dit baie meer as wat ek net 'n negatiewe saldo van R5 op my bankrekening het. Dieselfde is van toepassing op die vertikale as. As ek van die nulpunt af na boontoe beweeg, dan is my waardes positief. 10, 20, 30, 40. As ek na onder beweeg, is ek weer in die negatiewe kant van die vertikale as en dan sal jy sien dat die waardes is minus 10, minus 20, minus 30 en minus 40. Ons noem die horisontale as ons x-as. En die vertikale as noem ons die y-as. Maar wat ons ook sien, is dat as 'n mens op die vertikale as en die horisontale as kyk, dan sien jy dat die intervalle is presies dieselfde. En met intervalle bedoel ek die afstande tussen opeenvolgende waardes. Die interval op die horisontale as verteenwoordig 5 eenhede. Van 0 na 5 is 5 eenhede, van 5 na 10 is 'n verdere 5 eenhede. So jou intervalle is dan spesifiek in die geval op die horisontale as 5 eenhede. Maar vir die vertikale as het ek 'n ander interval, naamlik 10 eenhede. Van 0 na 10 is 10, van 10 na 20 is 'n verdere 10 eenhede. Die syfers verteenwoordig dan eenhede koeldrank of die prys van 'n koeldrank of wat ook al die geval mag wees. Maar om 'n grafiek te kan trek, moet ek koördinate hê. En met 'n koördinaat beteken ek 'n y-waarde sowel as 'n x-waarde. By 5, as ek 'n lyntjie opwaarts trek, en ek trek by 10 'n lyntjie horisontaal en waar die twee ontmoet, sê ek punt A, dan is die koördinate van punt A 10 as my y-waarde en 5 as my x-waarde. Vervolgens gaan ek vir julle wys hoe jy met inligting in 'n tabelformaat 'n grafiek trek.